Amen. Baie dankie aan die musiekdepartement wat vanmôre vir ons gelei het met die musiek. Baie welkom by die AGS Kuilsrivier se Care Village. Mag die Here u baie ryklik seën terwyl ons dan vanmôre so op die eerste dag van 'n nuwe jaar saam vergader. En ook vir u wat op die video kyk, baie welkom saam met ons vanmôre. Kom ons bid net saam. Hemelse Vader, dankie dat ons hierdie byeenkoms kan open in die naam van Jesus. Weet dat u is teenwoordig, want u woord sê, waar 2 of 3 in my naam vergader, daar is ek in hulle midde. Here, ons wil u as eregas vanmôre verwelkom, saam met ons ook hierso. Dankie dat ons 'n lofliedere vir u kon sing vanmôre. En Here, dankie dat ons vanmôre kan sê, our God is an awesome God. Here, laat u naam nou ook verder deur u woord tot ons harte spreek. En dit bid ons in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Amen. Nou, vriende, ek het elke jaar die gebruik om vir my 'n tema saam te stel waaraan ek in daai jaar werk. So 'n paar jaar terug was dit die jaar van die amandeltak. En laas jaar was God kan die onmoontlike doen. En hierdie jaar, DV, gaan ek, is my wens en my begeerte om 2025 die jaar te maak waar ek by die brandende braambos ondervinding sal uitkom. Nou, die woord van die Here lees saam uit Exodus hoofstuk 3. As jy die woord van die Here saamgebring het, Exodus hoofstuk 3 vers 2. Exodus hoofstuk 3 vers 2. Daarop verskyn die engel van die Here aan hom in die vuurvlam uit 'n doringbos. En toe hy weer sien brand die doringbos in die vuur, maar die doringbos word nie verteer nie. En Moses sê, laat ek tog nader gaan en hierdie groot verskynsel bekyk, waarom die doringbos nie verbrand nie. Toe die Here sien dat hy nuuskierig nader kom, roep God na hom uit die doringbos en sê, Moses, Moses. En hy antwoord, hier is ek. En God sê, moenie nader kom nie, trek jou skoene van jou voete af, want die plek waarop jy staan is heilige grond. Verder sê hy, ek is die God van die Vader, die God van Abraham, die God van Isak, die God van Jakob. Toe het Moses sy aangesig verberg, want hy was bevrees om God aan te sien. Mag die Here sy woord tot ons harte seën vanmôre. Die brandende braambos ondervinding. Nou, ons vertaling sê dit was 'n doringbos gewees, maar as ou na die oorspronklike taal gaan kyk, dan was dit eintlik 'n braambos wat gebrand het. En daarom noem ek dit dan die braambos ondervinding wat Moses gehad het. Nou, eerstens, die eerste element van hierdie hele verhaal is 'n bos wat brand. En hy brand nie uit nie. Dit is 'n bonatuurlike ding wat plaasvind. En as gevolg van die bonatuurlike gebeurtenis gaan Moses uit nuuskierigheid nader om te aanskou wat is hierdie bonatuurlike verskynsel wat plaasvind. En broer en suster, ek wil nou vanmôre vir u sê, die dae dat bonatuurlike dinge gebeur, is nie verby nie. Die teoloog kan sê dit was in die Ou Testament, dit was in die Nuwe Testament, is nie meer vandag van toepassing nie, maar ek wil vir u verklaar
dat die bonatuurlike dinge wat God wil doen, is nog steeds beskikbaar en ek en u moet net aanvaar dat God doen die bonatuurlike en ons het nie nodig om God te bevraagteken nie. Ons het nie nodig om te vra hoekom God hierdie dinge doen nie. Dit is in sy reg, dit is in sy mag en hy doen dit omdat hy God is. So, nou sê u ja, maar dit het in Moses se tyd gebeur. Ek wil u 2 verhale vertel waar die bonatuurlike in ons tyd gebeur het. Daar tussen Bronkhorstspruit en Groblersdal is daar 'n klein dorpie, Susterstroom. Die suster word met 'n Z geskrywe, Susterstroom. En op 'n plaas met die naam van Meelstroom, M-E-U-L Stroom, Meelstroom, is daar 'n kerkie wat vandag nog daar staan. Ek was bevoorreg om in daai kerk te kom preek. En maar hier in 1904 het die mense kerk gehou in daai kerkie. Dit was net die begin van die Pinksterbewegings in Suid-Afrika gewees. En skielik was daar 'n rukwind. En daar het 'n vuurkolom uit die hemel gekom en op daai kerk se dak kom rus. Die bure in die omgewing het na die kerk toe gestroom met watertanks om die vuur te kom blus. Maar dit was 'n bonatuurlike vuur. Dit was 'n brandende braambos wat geen water kan uitsit nie. En daai aand het daar wonderwerke gebeur. Daai aand het blinde mense gesien. Dowes het gehoor, krepeles het geloop en God het die werk gedoen, want dit was sy reg op die bonatuurlike wat dit plaasgevind en die pastoor op daai stadium, se van was Koeman gewees en hy was ook die eienaar van daardie plaas gewees. So dit het gebeur en dit is in ons geskiedenisboeke en ek was bevoorreg as 'n klein seentjie om van die mense te ontmoet wat in daai kerkdiens was, toe dat gebeur het. Eintlik wil ek hier 3 stories vertel. Die een val my nou net by terwyl ek hier so staan. 'n Klompie jare in die koue van Kanada het 'n Anglican kerk, dit is die Church of England, soos ons dit nou sal ken, die Anglican Church, het die jong mense beginne om lofliedere te sing in die Anglican kerk. Dit was 'n jeugdiens gewees. En skielik toe kom daar geluide oor die klanktoerusting. En die priester, die pader, dink toe daar's fout met hulle klank. En hy gaan en hy stel, maar hoe meer hy stel, hoe harder kom hierdie geluide oor die luidspreker en die klanktoerusting. Op 'n stadium raak hy toe heeltemal moedeloos en hy trek die muurprop uit, die prop uit die muurprop uit en hy sit die klank af. Maar nie teenstaande dat hy die muurprop afgesit het en dat hy dit uitgetrek het die klank nog steeds deur die klanktoerusting gekom. En die volgende oomblik, toe waai die deure van die kerk oop en daar kom 'n stormwind deur daardie kerk wat daai mense skud. En daai jong mense kry 'n aandoening van die Heilige Gees krag in die Anglican kerk. En u kan dit gaan Google en jy sal sien dat dit nog steeds op Google is, die dag toe die Here met 'n rukwind die Anglican kerk in Kanada by die jong mense besoek het. So dit was hulle braambos ondervinding gewees. En dit het nou onderdag gebeur, nie 100 jaar gelede nie. Dan die derde geval van 'n brandende braambos ondervinding is Tommy Tenney wat besig was om te preek daar in Amerika en skielik het die heerlikheid van God daardie kerkgebou gevul
in so 'n mate dat die soliede preekstoel wat uit hout uit was, in die middel gebreek het, en net so geval het. En Tommy sê dat, ek het met Tommy daaroor gepraat, Tommy Tenny, hy het die boek geskryf, God's Chasers, en ook One Night with a King, oor Esther, en hy sê dat die tweede diens, toe die mense op die parkeerarea stop, en uit die kar uitklim, het die heerlikheid van die Here hulle daar al reeds aangehou. Manne het daar op hulle knie geval en hulle sondes bely. Want dit is 'n braambos ondervinding. Dit is wat nog in ons tyd gebeur het. Ek weet Tommy Tenny lewe vandag nog, en maar net 'n ander baie interessante ding, sy oupa het al 100 kerke gebou, letterlik baksteen vir baksteen gebou, 100. En op sy sterfbed was sy laaste woorde, just one more soul for Jesus. En dis hoe hy gesterf het. Just one more soul for Jesus. So, dit is die brandende braambos. En ek en u kan dit belewe. Daar's niks aan ons verskillend as wat aan Moses was nie. Moses was 'n mens soos ons. Daar was geen spesiale karaktertrekke of enigiets nie, maar hy het 'n verhouding met die Here gehad. En boonbehalwe dit was hy bereid om die prys te betaal om hierdie ondervinding te hê. Hy het vir 40 jaar in die woestyn gebly en skape opgepas. En so het hy sy verhouding met die Here gebou. En soms vat die Here ons uit ons gemaksone en hy plaas ons in 'n situasie wat vir ons onbekend is, baie keer onaanvaarbaar is, maar dan het die Here 'n pad wat hy met ons wil loop, want hy wil ons by die brandende braambos kry. Hy wil hê dat ons skoene moet uittrek, want ons staan op heilige grond. Dat, broer en susters, so ek wil vanmôre vir u sê, hierdie is nie 'n mite nie. Hierdie is nie 'n droom nie. Hierdie is 'n werklikheid en ek en u kan deel hê aan hierdie werklikheid. Ek en u kan ook wat aanraking van die Here kry en ons kan ook 'n vuur in ons binneste hê wat brand, soos alleen deur die Here gegee kan word. Nou, dan praat hy en die Here sê, daar soos jy staan op heilige grond, het ons nou net gelees. So, ons het eers die brandende braambos, en uit die brandende braambos kom God en hy praat. En ek wil vir u sê, dit is baie keer vir ons nodig om stil te raak en met die brandende braambos te gaan wag, sodat ons die stem van die Here kan hoor. En wanneer die Here praat, dan gaan ons eerstens weet dat die Here is heilig. En ek wil vanmôre met u oor hierdie punt praat, oor God is heilig. En wanneer ek en u 'n braambos ondervinding wil hê, moet ons bereid wees om in die teenwoordigheid van 'n heilige God te kom en te weet dat die Here sê, wees heilig, want ek is heilig. Die opdrag aan my en u is wees heilig. En wanneer ek regtig dink aan God se heiligheid, dan dink ek aan die heerlikheid van God. En terwyl ek voorberei, toe dink ek net weer in my gedagte en beleef ek nou in my eie droomwêreld dat Openbaring hoofstuk 4 kom het en dit sê, en die 4 lewende wesens roep uit, heilig, heilig, heilig is die Here God almagtig. En die 24 ouderlinge haal hulle krone af en hulle roep uit, waardig, waardig is die Here God. U het alles geskape en vir u eie plesier is ons geskape. Wanneer ek in God se heerlikheid inbeweeg, dan kom daar 'n lied in my hart, daar kom lofprysing in my hart, en ek kan nie anderste as om lofprysinge te sing, dankliedere te kan sing en te kan koordans in God se heerlikheid, want God is 'n God van heerlikheid en daar is 'n lewe dom of 'n magdom van
engele wat vanmôre op hierdie oomblik in die heerlikheid van God aanbid. Op hierdie oomblik, terwyl ek en u hier sit, is daar 4 lewende wesens wat uitroep, Heilig, heilig, heilig is die Here God Almagtig. Op hierdie oomblik, op hierdie tyd, 9:30 op die 1 Januarie 2025 in die AGS Kuilsrivier se Care Village, terwyl ek en u hierso sit op hierdie oomblik, Jesus. daar 24 ouderlinge, Halleluja. wat in die heerlikheid van God aanbid. Yes, U is waardig. U is waardig om die boek te lees. U is waardig om aanbid te word. Want u het alles geskape en vir u eie wil en u eie plesier is ons geskape. En ek wil vanmôre sê, wanneer ek en u in die heerlikheid van die Here ingaan, dan gaan ons 'n plesier vir die Here. En ons gaan 'n nuwe lied vir die Here sing. En ons gaan jubel en juig in God se teenwoordigheid, want God is heilig en sy heerlikheid raak ons aan. Wanneer die Here jou aanraak, dan sal jy dit verseker weet. When Jesus touch you will know he touch you. Ja, en broer en suster, daar by die brandende braambos, weet jy, dan is ons soos daai vrou met bloedvloei, wat sê touching the garment of Jesus. Dis al wat Halleluja. wanneer ek in God se heerlikheid kom, dan wil ek net sy kleed aan. Touching Jesus. Touching Jesus is all that matters. Ja, En vanmôre wil ek vir jou sê, as jy in hierdie jaar 'n brandende braambos ondervinding wil hê, dan moet jy in God se heerlikheid inkom en jy moet uitreik en jy moet sy kleed aanraak en jy moet die krag van die Heilige Gees ervaar, want die woord van die Here sê, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, sal julle krag hê en julle sal groter dinge doen as wat ek gedoen het. Halleluja! En dit is die woord van die Here. So, dis die heerlikheid van God. Ja. Hierdie heerlikheid van God maak dat God anders is. Halleluja. God is nie dieselfde God as Mohammed en Hindu en Boeddha en noem hulle op wat hulle wil. Baie nuwe teoloë sê dat Jesus is nie die enigste weg na die hemel toe nie, daar's ander paaie ook. Ek wil vanmôre vir u sê, God is anders. Daar is nie 'n ander pad nie. Daar's net een pad en dit is Jesus Christus. Halleluja. En omdat God heerlikheid het, en omdat ons by die brandende braambos kan uitkom, kan ons ervaar dat God is anders, God kan ander dinge doen, en ek wil vir u sê, hulle kan sê wat hulle wil, hulle kan wat se filosofie daar hê, maar die woord van die Here bly die waarheid, die volle waarheid en niks anders dan die waarheid. Halleluja. Daar was 'n vrou wat tot bekering gekom het, wie se man hierdie Boeddha aanbid het. En as jy by hulle huis ingestap het, was daar 'n spesiale kamertjie aangebou by die voordeur. En binne in hierdie kamertjie was daar 'n groot Boeddha beeld en dan 'n klomp klein Boeddha beeldjies om hierdie groot Boeddha beeld. So wanneer hy in die môre by die huis kom, dan stap hy eers in en dan gaan groet hy die Boeddha beeldjies. En eendag toe gaan die vrou en sy breek die groot Boeddha beeld. Hy lê in skerwe daar. En die man kom die môre by die huis en hy kyk en hy sê, "Wie het my Boeddha beeld gebreek?" Sê sy, "Jong, ek weet nie, miskien is dit hierdie klein Boeddha beeldjies." Hy sê, "Dit kan nie, hulle is dood." Toe sê sy, "Daar ken jy nou net hoe God is dood." Ja. Yes. Hoe God is dood. Ek wil vir u sê, ons God praat uit 'n brandende brand. Halleluja. Ons God is nie dood. Daar's 'n leë graf vanmôre in Jerusalem wat getuig dat Jesus het opgestaan. Die graf is leeg en ek en u dien 'n anderste God. Halleluja. Is die eersteling van die opstanding. Yes. Ons Glorie, halleluja. Amen.
Here, jy is 'n werklike. Dankie Here vir elke man wat gebreek is. Halleluja. Maar weet julle wat? Die lekkerste om dit te kon aanskou wat Moses aanskou het. Ja. Hy aanskou 'n brandende braambos wat nie uitbrand nie. En hy aanskou God praat uit daai brandende braambos. Yes. Watter ondervinding, Amen. watter aanskou Wat het hy beleef. Hmm. Wonder wat dit deur sy, as ek nou in Engels kan sê, what went through his mind. Wat deur sy gedagte gegaan, toe hy nader stap, na daardie brandende braambos, en hy hoor, Jesus. hy hoor God se stem, uit die brandende braambos. Uniek. Halleluja. Watter aanskouing, ek wil vir u sê, ek weet nie hoeveel van u het al God se heerlikheid en sy krag aanskou nie. Ek het in my bedieningslewe was ek bevoorreg om te sien hoe manne in 'n reistool sit en die prediker bid en die Here raak hulle aan en hulle staan op uit daai reistool uit en hulle loop. Pastoor André van Rooyen wat jare terug op Dispatch in Randfontein die pastoor was, sy skoonpa het in 'n reistool gesit. En hy was daar by Dominee Bosman in Pretoria, in die NG Kerk Bosmanstraat. En terwyl hulle daar in die diens is, kom die Dominee Bosman na hom toe. En hy sê, in die naam van die Here, silwer en goud het ek, die staan op en loop. En hy spring op en hy begin 'n hardloop daar in die kerk. En toe hy klaar is, toe kyk hy so na sy vrou. En hy sê vir haar, luister, vir jare het jy my nou in hierdie reistool gestoot. Klim in, ek stoot jou nou hierdie keer in die kerk. Die aanskouing van God se krag. Halleluja. En ek wil vir sê, dis nie 'n storie. Ek ken pastoor André van Rooyen was saam met 'n student gewees. Hy is ook al oorlede, maar sy vrou lewe nog. En ek wil vir u sê, dis lekker om hierdie goed te aanskou. Maar weet julle wat is die lekkerste? Om te sien wanneer 'n sondaar tot bekering kom. Yes. Om dit te aanskou. Ek lees nou 'n boek van 'n man van Praag, dink ek, tot Tralies, iets van die gaan. Maar hy was hierdie baie ryk man. Dit was niks vir hom om in 'n maand sommer hierso by die R200,000 huis toe te bring. Maar toe raak hy geldgierig. En hy raak betrokke in bedrog met trustgelde van die meeste van die Hooggeregshof. Hy raak betrokke in dobbel. En op 'n stadium word hy gearresteer vir diefstal van trustgeld van die meeste van die Hooggeregshof. En hy beland in die tronk. En na in die tronk kom hy tot bekering. En toe hy op parool uitgaan, toe gaan studeer hy en hy word 'n dominee. Is dit nie wonderlik nie? Ja. Hierdie krimineel word 'n predikant. Dankie Here. Dis lekker om dit te aanskou. Amen. Dis lekker om sulke getuienisse te hoor. Dis lekker om so 'n boek te lees. Amen. En te sien hoe die Here deur sy hele lewe met hom gewerk het, ongeag die feit dat hy al daai gelde besteel het en gesteel het. En weet julle wat op die einde? Alles werk ten goeie mee vir hulle wat die Here liefhet. Dis altyd die waarheid. Dan, ek wil vanmôre vir julle sê, die woord sê, wees heilig, want ek is heilig. Ja. En slegs in Jesus kan ons hierdie status kry. Net in die Here, nie my werke nie, nie my geld nie, nie my mooi gesig nie, niks nie. Dit is slegs deur die genade van Jesus Christus dat ek ook kan verklaar, deur die Here het ek ook die heiligheid status. Yes. Want die Here sê, wees heilig, want ek is heilig. Nou, ek wil net vanaf u sê, wanneer jy tot bekering kom, dan kry jy die status van heiligmaker. Dit beteken, die Here gee dit vir jou. Maar,
daar's 'n proses en die volgende stap is eksperimentele heiligmaking. Groeiende heiligmaking is 'n ander woord wat jy kan gebruik. En in hierdie proses is waar ek en jy baie keer vasval. Dis daar waar ons baie keer by die brandende braambos moet uitkom. Ja. Wanneer die Here met ons in 'n groeiproses werk en die Heilige Gees met ons praat. En weet julle wat so lekker is? Die Here praat met Gert Venter en dit wat hy vir Gert Venter sê is van toepassing op Gert Venter, is nie van toepassing op pastoor Pieter Hansen. Ja. Die Here werk weer op hom op 'n ander manier. En so werk die Here met elkeen van u op 'n ander manier. Dis wonderlik. 'n Voorbeeld. In 1968 kom ek tot bekering, die 26ste Julie 1968. Maar ek speel nog lekker rugby. En ek geniet my rugby en ek doen atletiek. En ek doen lang afstande. En toe gaan ek kweekskool toe en die rektor, Dr. Prinsloo, gee sy getuienis. En hy vertel hoe hy tot bekering kom. En die eerste Saterdag nadat hy tot bekering gekom is op die rugbyveld en die Heilige Gees sê vir hom, wat soek jy hierso? Gaan af. Nee, jy moet weer rugby speel. Ek skrik my uit my bloedgroep uit. Ek dink, Here, dis nou al 1977, ek speel nog rugby. Kyk hoe lank is ek al bekering, maar jy het nog nooit vir my gesê ek moet ophou. En ek gaan na Dr. Prinsloo toe. Sê, Dok, ek is in die moeilikheid, ek dink nie ek het tot bekering gekom. Maar die Here het nog nie vir my gesê ek moet ophou rugby speel. En Dok sê toe daai dag vir my, onthou net, jy het eksperimentele heiligmaking. Die Here het met my gepraat. Die Here gaan met jou op 'n dag praat. In 1996 hanteer ek 'n rugbywedstryd op Boet Erasmus Stadion. En daar's 'n gevloekery en 'n gebekleierery in die wedstryd. En ek staan so terug en ek kyk na die gemors. En ek sê vir myself, waarmee hou jy jou besig? Hoor hoe vloek hulle, skree, byt mekaar. Net dan sê die Here vir my, stap af. En ek blaas die eindfluitjie. Dit was ook nie einde van die wedstryd nie, maar ek blaas die eindfluitjie en ek stap af. En ek stap na Fransie Miller wat die top rugby skeieregter van Suid-Afrika was. En ek sê vir hom, meneer, hier is my fluitjie. Ek is klaar met rugby. 1996, toe sê die Here tot hier toe nie meer verder. So, die Here het met my nogal 'n tydjie gegee dat ek nog dit kon hanteer en speel. Maar vir Dr. Prinsloo, 'n week later toe sê hy stop. Time out. Jy kan nie meer rugby speel. En die Here het sy manier gehad om met Dok te praat en hy het 'n manier gehad om met my te praat. So, as die Here vir my sê ek kan nie meer Sewende Laan kyk nie, dit beteken nie ek kan nou staan en van die kansel af julle almal sê dis sonde om Sewende Laan te kyk nie. Die Here het met my daaroor gepraat, nie met julle nie. En so gaan die Here met jou oor goed praat wat nie noodwendig van toepassing is op jou volgende persoon nie. Ek het altyd gesê, broer, moenie toelaat dat jou vrou die notas neem nie. Neem jou eie notas van jou preke. Want die Here praat met jou op 'n manier en hy praat met jou vrou op 'n ander manier. Ja, jy kom in die huis en jy sê vir haar, laat ek gou jou notas kyk. Hoekom het jy dit neergeskryf nie? Ek het dit nie gehoor nie. Natuurlik het sy dit nie gehoor nie, want die Here wou nie hê sy moes dit hoor nie. Jy moes dit hoor. Ja. So, skryf jou eie notas. Maar jy moet by die brandende braambos uitkom. As ek weer 'n geleentheid kry om u te bedien, gaan ek praat oor my verantwoordelikheid by die brandende braambos. Soos Moses moes opstaan en nader gaan, het ek en u ook 'n verantwoordelikheid om op te staan en nader te gaan. Daar kan 'n brandende braambos in u lewe wees. Die God van heerlikheid en heiligheid is gereed om met jou te praat by die brandende braambos. Amen. Hemelse Vader, ons begin 'n nuwe jaar en u hoor ook vanmôre ons harte. Ons wil so graag nader aan u kom. Here, ons wil regtig ook kan getuig
dat ons groei in heiligmaking, want eendag wanneer ons in die hemel kom, gaan ons uiteindelike heiligmaking kry, en dan is hierdie proses afgehandel. Dankie Here, ons het die status, daar is die groeiende proses, en dan is daar die uiteindelike heiligmaking. Dankie Here dat U so ook daarin voorsien het. Nou bid ek Here dat U woord verder in hierdie dag tot ons harte sal spreek, in Jesus naam. Amen. Die Here seën. Shalom Aleichem.